Kok sê ja. Ek verstaan glad nie, maar my klank op my laptop is nie nou. En jy het geval in my wet waarvoor ek gewag het. Met nog 'n dreigement fisies met my lewe. Okay, En jy dis het nou nie gesê- waarna ek wil luister nie. Dit was net op die For You page. 'n Video call met mense. Maar ek sien dit nie. Ai, Here. Here, okay. Roan? Roan? Ja, Is alles alright? ja, Het jy vir Sissie afgelaai? ja. Baie dankie. Okay, ek gaan nou play. Marlies, ek het dit nou net gekry. Ek gaan dit nou Punjabi. From Child Protection Unit in Pretoria Central. I assume they arrested one of my suspects. He's here. You confirm he's here? Yeah. Wonder Cooper. Yes. Okay. So should I come in? Wat? Yes, please. Oh, is okay. Can I maybe give you the statement? Wat die fuck gaan hier aan? But the warrant I did find the warrant. Yeah, it's still here. So he said he's not here, but he's on his way here. No, he's oh, he's coming back now. I'm sure. Yeah, he said he's on his way back here. But I'm waiting for him then. I can sit down. It's fine. I just want to say it's extremely hot here by you. You. Mooi, dankie sis, hoor. There's no need to bring him out. Let me just see. Let me just confirm whether it is him. I'll only come to fetch him tomorrow because I came alone. I can't transport him alone back to Pretoria. Haai, maar van wanneer af mag 'n mens dit doen? I'll come back tomorrow afternoon to collect him. For now, I won't be driving alone back with him. I still got a lot of year service left. You don't want to risk it. No, I don't want to risk taking him alone. Sjoe, maar die lekker kry op almal se gesigte. Daar's nog mense in die oproep. Sjoe. Is nog mense in hierdie oproep. Ek wil net, ek probeer nou verstaan van wanneer af. Hey, Rafi. Van wanneer af is dit legal? As hierdie vrou geweet het dat dit wat sy doen legal is, dan sou sy nie haar kamera skelm aangesit het en nie teen die bene en dan teen die grond nie. So jy, en hoekom add sy mense op 'n video call? Hoekom is sy so, what the fuck? Julle is baie mense nog hier onder in hierdie call. Dit gaan aan op die skerm. Ons sien net nie alles nie. Ke batla gore nna ke na le kgwedi ke e berekisa, ke so tlo etsa go e busetsana e faile ka motlase. E berekisa once in a while. Iemand het gesê dis nie inkriminerend nie. Hulle het nie 'n fucking idee waarvan hulle praat nie. As sy geweet het dit wat sy doen is legal, dan het sy nie die foon so gewys dat die ou wat daar is nie weet sy neem af nie. Dan het sy dit gedoen openlik. Die mense daar weet nie sy's op 'n call nie en hulle doen maar net wat sy vra en sy is eintlik besig met kak. Ja. Wat is dit? Sjoe, dit is die eerste keer dat ek sien 'n ondersoekbeampte is so close met mense wat niks met die saak te doen het nie, hè? So sy sê nou, sy wil net die persoon identify, dis hoekom sy hom wil sien. Maar jy kan hom ons identify op al die video's wat vir jou gestuur is in die saak wat jy ondersoek, of hoe nou? Is that a warrant? Nee, ek het hom nog nie kom, ek het alleen nog gekom, ek wou net eers bevestig. En dan sal ek hom môre kom haal, want ek het nou nie iemand gekry om saam met te ry nie. Ek gaan nie kans vat om alleen met hom te ry nie. En die arrestatieverklaring het mense op die oproep, het gaan nog aan. Okay. Asseblief vir die docket. Okay. Ja, kan ek hom dalk sien en ry ek saam met jou van daar af, dan kan ek sommer... Kan ek hom dalk sien? Want ek net bevestig dit is. Ek wil eintlik net vir almal op die video call wys, like, want ek wil hom verneder. Voor hulle, ek wil hulle impress. Van Duisburg. Hoi, jy Johnny. Sergeant Peter van die FCS eenheid toe gaan het. So, ek is die ondersoekbeampte in die Wêreldbrugsaak wat teen jou is. Het ek nooit van jou gehoor? Ja. Nog nooit. Is dit? Ons FCS staat vir Family Child and Sexual Violence Unit. So, daar is 'n saak teen jou oopgemaak, Wêreldbrug 159 van 6/2024. Dit is dan vir seksuele aanranding en... Ek wil lekker kry hierdie in die onder in die boks, ek weet nie wie sy is nie. Ja. Ek is iemand van aanranding. Ek weet nie, ek ondersoek jou saak, so ek sal dan vir jou môre kom haal, gaan ek jou Pretoria toe vat. Dan sal jy donderdag daar vir die landdroshof wees. Daar is geen urgent applications op sexual offences nie. Maar ek kan nie verstaan hoe ek aan iemand sexual offences doen. Ek weet nie, ons gaan jou verklaring môre vat. So, jy is geregtig op 'n prokureur, die een kan bekostig en hy sal vir een persoon ook. Okay. Ek lees met sy prokureur. Okay, maar dan sien ek jou môre. Is reg. Dankie. Nee, is definitief. Ek het die foon so gehad, want ek het dus op 'n video vir die eiers op my foon, om te kon vind. Ja. Ek kan nie klaar vir my gesê, 100 van die mannetjie betaal om die saak te maak. So, ja. So is dit nou trouman se hondjie? Ja. Och my damn. Sy het net iets by die SPCA. Och shame. Is daar nie iemand by die huis wat na haar kan kyk nie? Hy kyk. Hierdie ou het 'n hijacking gefraud by sy huis. Toe sê hy is geskiet in sy driveway, doodgeskiet, en sy hond is saam met hom doodgeskiet. Hier is trouman se hond, die hond lewe, ouens. So wie is die man wat by haar staan, want hy weet wat sy Ek gaan doen. hom môre kom haal. Okay, alles reg. Is reg, baie dankie. Okay, Waardeer. goeiedag vir jou, man. Dankie. Ai, shame, julle moet ek nie die hond kom haal nie, want wat gaan hulle by die SPCA doen? Ja. Wil jy die hond vat, Cindy? Gaan haal. Ek kan nie, ek het baie groot honde wat soms sal byt, maar jy moet Boys, Laat ek boys, nou- nee, Wil iemand nee, wow. Jean, you are non-existent in this. Non-existent. Nie een van ons hier raak enigszins betrokke by enige van dit nie, want hulle kan dit teen ons gebruik. Niemand weet dat die hond is by die polisiestasie nie. Ons bly stil, niemand. Okay, laat die hond eerder SPCA uit te gaan en laat die dinge van daar af werk, want anders te raak nou daar third parties involved. Nee, dis nie nou meer non-existent nie. Die hond sal veilig wees by die SPCA. Hulle kry kos en veilig beskerming en alles. Yes. Ons kan hom gaan haal. Almal weet Moet dit julle nou nou. verbind en vertrou man sê. Luister, so hy sê daarso ek weet van niks nie. Hy sit aan in Koggel vanoggend doen hy kom horings op omruil. Ja, kyk nou waar hy. Armpies gevou. Fucking blik. St. Peter from Child Protection Unit in Pretoria Central. I assume they arrested one of my suspects. Is he here? You confirm he's here? Ja. Yes. Lankal terug by Trouman, julle. Die hond is lankal. So should I come in? Yes. Ek weet nie wie is die vrou regs onder in die bok nie. Sy kry verskriklik lekker al die pad. Niemand moet weet nie, ons is non-existent. Not anymore. Die video is op hierdie blad gepost. Sjoe. Boks. Ja, ons kan. Sit nou, ek wil net gou wys vir die mense waar is dit gepost. Wat het nou gebeur? Ah, kyk. Nee, ja, ek nie. Ek wil net gou wys vir waar is dit gepost, want almal vra my. So op hierdie account gepost. I assume they arrested one of my suspects. Is he here? You confirm he's here? Wonderwerper. Yes. Okay. So should I come in? Yes, please. Did I maybe give you the statement? Nothing. But the warrant I did find the warrant. Yeah, it's still here. So he said he's not here, but he's on his way here. No, he's coming back now. I'm sure. Yeah, he said he's on his way back here. And I'm waiting for him then. I can sit on it. It's fine. I just want to sit here. It's extremely hot here by you. Yo. Yo. Hold on. There's no need to bring him out. Let me just see. Let me just confirm whether it is him. I'll only come to fetch him tomorrow because I came alone. I can't transport him alone back to Pretoria. I'll come back tomorrow afternoon to collect him. For now, I won't be driving alone back with him. I still got a lot of year service left. You don't want to risk it. No, I don't want to risk taking him alone. Whatever. Hey, Rafi. Ja, wait, wait, All right. O tlo sala. Ah, Rafi, la re batle ba tjhaya. Bua mmereko. Eh? Bua mmereko. Eh. Nothing else, nothing personal. E bona go na le e teng e nngwe. Ke batla gore example like this. Nna ke na le kgwedi ke e berekisa ke so tlo etsa go e busetsa na. E faile ka motlase. E berekisa once in a while. A o ke ya go tshwere kae? Temba. A o tshwere kae? Ke mang? Wa di buisa. Ya. Wa itse ko tshepedi. Hello. Hello. Oh. Is that the warrant? Here's the sign from Pretoria. Oi. Nee, ek het hom nog nie kom haal nie, ek het alleen gekom. Ek wou net eers bevestig en dan sal ek hom hoor kom haal, want ek het nou nie iemand gekry om saam met my te ry nie. Ek gaan nie kans vat om alleen met hom te ry nie. En die Arrestasieverklaring hier 14A. Ja, ek het die 14A. Okay. Asseblief vir die docket. En die verklaring ek gaan nie meer maar hier sal rondom die SPCA vat. Okay. Ons is in die kant. Hier saam met Ja, kan ek hom dalk sien en ry ek saam met jou en van daar af dan kan ek sommer. Okay. Ja, laat ek net bevestig dit is. Hey, is het? Ons met hem man. Is dit? Dankie. Van Rensburg. Hoi, jy Johnny. Sergeant Pieter van die FCS eenheid te gaan. So, ek sê ondersoekbeampte in die Wêreldbrugsaak wat teen jou is. Ek het nog nooit van julle gehoor nie. Ja, Nog nooit. is dit. Ons FCS staan vir Family Child and Sexual Violence Unit. So daar's 'n saak teen jou oopgemaak, Wêreldbrug 159 van 6/2024. Dit is dan vir seksuele aanranding en aanranding gewoon op Koen van Sail. Ja. Wie is die man geaanrand? Ek weet nie, ek ondersoek jou saak, so ek sal dan vir jou môre kom haal. Gaan ek jou Pretoria toe vat. Dan sal jy donderdag daar vir die landdroshof wees. Kan ek niks application op. Daar's geen urgent applications op sexual offences nie. Maar ek kan nie verstaan hoe ek aan iemand sexual offences doen. Ek weet nie, ons gaan jou verklaring môre vat. Jy is geregtig op 'n prokureur. As jy nie een kan bekostig nie, gaan die staat vir jou een voorsien ook. Okay. Ek dink lees met sy prokureur. Okay, maar dan sien ek jou môre. Is reg. Dankie. En die ander een is kop en een is. Nee, hulle is definitief. Ek het die foon so gehad want ek het dit op 'n video vir die eiers op my foon om te confirm. Ja. Ek kan hierdie klaar vir my gesê, wonder hoeveel julle vir die mannetjie betaal om die saak te maak. So ja. So is dit nou trouman se hondjie? Ag my damn. Sy gaan 'n bietjie by die SPCA. Ag shame. Is daar nie iemand by die huis wat na haar kan kyk nie? Hy kyk. Hierdie ou het 'n hijacking gefraud by sy huis. Toe sy hy is geskiet in sy driveway, doodgeskiet, en sy hond is saam met hom doodgeskiet. Hier Stril Truman se hond, die hond lewe, ouens. Adjutant, ek gaan hom môre kom haal. Okay, alles reg. Is reg, baie dankie. Okay, Waardeer. goeiedag vir jou, maar. Dankie. Ai, shame, julle, moet ek nie die hond kom haal nie, want wat gaan hulle by die SPCA doen? Ja, Wil jy die hond iemand vat, moet die Cindy? hond gaan haal. Ek kan nie, ek het Jean. baie groot honde wat ons sal byt, maar jy moet Boys, Laat ek nou boys. Wie wil iemand die hond? Nee, wow. Jean, you are non-existent in this. Non-existent. Nie een van ons hier raak enigszins betrokke by enige van dit nie, want hulle kan dit